Ons thematekst vir die reeks is 2 Timoteus 3 vers 16 tot 17 en as julle net daar kan opgooi en ek wil net vir julle dit lees, ek wil julle moet saam met my lees. Ek sit dit net op die skerm want ons gaan nou by Johannes lees. Die thematekst sê die hele skrif is deur God geïnspireer en het groot waarde. En as ek net 'n oomblik daar kan stop, dis waar die reeks gaan. Wat wil die woord in my lewe kom doen? As ek hierdie woord ernstig opneem en ek vat woord vir woord hierdie woorde en ek maak het van toepassing in my leven en ek lewe daar volgens, watse impak gaan het op my leven sê? Hoe gaan my leven lyk? En dis wat hierdie vers sê, die hele skrif is deur God geïnspireer en het groot waarde om in die waarheid te onderrig, dwaling te bestry, verkeerdhede reg te stel en 'n regte lewenswyse te kweek, sodat die man en die vrou wat in diens van God staan, volkome voorberei en toegerus sal wees vir elke goeie werk. Nou hiervoor sal julle 'n skatkis sien en julle sal sien ons het die woord daarin want die woord is soos 'n skatkis en daar's baie skatte daarin maar ek moet die moeite doen om in hierdie skatkis in te delf en die woorde van toepassing te maak op my lewe. En ons gaan vanoggend 'n bietjie daaroor gesels. Nou as jy 'n lidmaat is van hierdie gemeente en of jy sal lank in hierdie gemeente, kom ons sê dalk 'n jaar plus, sal jy agterkom hierdie is gedurig 'n onderliggende tema in ons gemeente dat die woord vir ons baie belangrik is. Wie van julle kan amen sê daar? Hoor julle dit gereeld? En ons is nog nie klaar daarmee nie, ons gaan nog lang totdat ons nie meer hier is nie, gaan ons daaroor praat. En ek hoop het is reg so met jou. En julle sal onthou ons die reeks te doen, 5 solas, onthou julle en een van dit was gewees? Solo scriptura, onthou julle dit? Die woord alleen. Ons het gekyk in die oorlogreeks, dis maar net 'n paar wat ek noem, wat ons daar spesifiek gepraat het. Ek dink Alex het nog daai enige gepreek, die woord is die swaard, julle sal dit ook onthou. Dan het ons laas kwartaal gepraat oor die waardes wat ons lewe definieer en daar het ons gepraat oor een van die waardes van ons gemeente is woord of skrifvastheid. Maar dit was lang naweek, so min van julle was hier gewees. Julle was of by die dam of by die see of iewers gewees. Maar die res van ons wat hier was. Nou hierdie reeks gaan oor elke Sondag gereeld, baie Sondag, staan ons op en sê, dit is my Bybel. Ek is wat dit ek het ek kan doen. Ok, julle onthou dit. So met ander woorde, hierdie is nie 'n nuwe reeks nie, hierdie is nie 'n nuwe tema nie, maar Paulus sê in Filippense seker 6 keer vir my om dieselfde goed vir julle oor en oor en oor te sê is nie vir my 'n probleem nie, is nie vir my 'n las nie. En dit moenie vir julle 'n las wees nie, want dit gee vir julle sekerheid. En dit is regtig wat ek wil doen. Ek wil met jou praat oor hierdie reeks en ons gaan in hierdie reeks dieper delf van die woord wat dit kan doen in ons lewens. En as ek en jy kan verstaan, weet hoe dit werk, dan gaan dit 'n impak hê op ons huwelik. Ouens, regtig. As ek volgens die woord lewe, sny ek 95% van my huweliksprobleme uit. Ek sny 99% van my finansiële probleme uit. Ek sny 'n klomp van my probleme uit. En alhoewel dit alles die impak is van die woord op my lewe, wil ek hê jy moet verstaan, die Bybel is nie 'n selfhelpboek. Die Bybel se intensie is nie om vir my te help om 'n goeie lewe hier op aarde te lewe, net lekker te lewe nie. Alles behalwe, hierdie boek is bedoel om jou in 'n lewendige verhouding met God te bring. En dis waar ons begin. Verstaan, maak dit sin vir julle. Ok, so, dis om net, ek is net besig om die tafel te dek, maar vir oggend wil ek 3 baie belangrike uitklarings maak, en dis wat op die raam gaan doen. Dis om die tafel te dek vir die reeks, ek wil 3 baie belangrike uitklarings maak, en ons sê dit gereeld vir mekaar, maar ek wil dit nou pertinent sê, en ek hoop het kan 'n impak maak vir jou en op jou lewe ook. Ek persoonlik is baie bekommerd oor die kerk van Christus vandag. Ek is baie bekommerd oor die kerk. Ek is baie bekommerd oor die kerk, want ek dink die kerk maak goed op en glo dit en verpak dit en leef dit asof dit die woord van God is. En ek dink baie dinge wat ons doen vandag in die kerk in die algemeen is om 'n kompromie aan te gaan met die woord wat God nie toelaat nie en daarvolgens te lewe. En weet jy sien dit. Jy sien dit in die opvoeding van ons kinders vandag. Jy sien dit in hoe selfs Christene besigheid doen. Jy sien dit dat daar 'n algehele gesindheid van weet jy wat, die woord van die Here is meer soos 'n riglyn as wat dit 'n vaste reël is. Die woord van die Here is meer soos 'n, jy weet, 'n voorstel van hoe jy maar kan lewe. Hoor, hier's 'n goeie idee vir jou. Hier's 'n paar idees vir jou en lewe daarvolgens en hey, dalk werk dit vir jou. Maar weet jy wat, as dit nie vir jou werk nie, probeer iets anders. En ek dink ons doen dit, ons sal net nie doelbewus sê nie. Ek bedoel mense op Facebook en WhatsApp oor die ek het nog nooit so baie Christelike goed ontvang in my lewe soos op WhatsApp nie.
En toch sien jy dit nie gereflekteer in die werksplek, in die gesinslewe, in die wereld nie. En dis die vraag wat ons vraag, hoekom is dit nie so nie? En ek dink die rede daarvoor is ons delf nie rarig in die skatkis en laat toe dat die woord een finale impak het op my lewe. En dis waar ek vanoggend met julle wil praat. Nou, ons gaan lees in Johannes, maar voordat ek Johannes lees, wil ek net vinnig achtergrond gee oor Johannes. Weet jy, as Johannes lees en jy lees die ander drie evangelies, Markus, Matteus en Lukas, dan kom jy achter dit verskil dramaties. Bijvoorbeeld, wat bekend staan is die kersverhaal, gaan ons vanoggend lees uit Johannes uit, en jy gaan sien, ons lees die van Herodes nie, ons lees die van 'n krib nie, ons lees die van 'n ster nie, ons lees min van hierdie goeders, daar is omtrent niks nie. En die rede daarvoor is, Matteus, Markus en Lukas fokus op die mens, Jesus, en om dit reg te kry, hulle probeer vir jou sê, hierdie mens, Jesus, was rarig op die aarde gewees, en daarom sit hulle baie detail, hulle sit vir jou, dit het in Jerusalem gebeur, en dit het in Egypte gebeur, en daar was 'n engel, en daar was her en als een klomp getuienis, hulle focus op die mense, waar Johannes focus meer op die geestelike, hy focus op wie God is, en wat Godse plan is met Jesus, aan die een kant, Johannes, Matteus, Markus en Lukas probeer vir ons meer vertel van die geskiedenis van wat gebeur het, waar Johannes probeer vir ons sê, hier is Godse seun, en God het 'n plan om ons te red, en ek wil julle net die agtergrond gee, want, miskien het jy dit nie geweet nie, en as ons nou gaan lees, dan gaan jy dink, my wereld, maar dis 'n vreemde kersverhaal. So, ek wil jou net voorberei as ons het lees. Ok, Johannes 1 vanaf vers 1. Hier is Johannes se kersverhaal, is jy reg daarvoor. In die begin was die woord daar, en die woord was by God, en die woord was self God. Hy was reeds in die begin by God, en alles het deur hom tot stand gekom. Ja, nie enkele ding wat bestaan het sonder hom tot stand gekom nie. In hom was daar lewe, en die lewe was die lig vir die mense. Die lig skyn in die duisternis kon dit nie uitdoof nie. Daar was 'n man, wat deur God gestuur is, sy naam was Johannes, dis Johannes die doper, nie die skrywer nie. Hy het gekom om te getuig, hy moes getuig van die lig, sodat almal deur hom tot geloof kon kom. Hy was self nie die lig nie, maar hy moes van die lig getuig. Die ware lig, wat elke mens verlig, was aan die kom na die wêreld toe. Hy was in die wêreld het deur hom tot stand gekom, en tog het die wêreld hom nie geken nie. Hy het na sy eiendom toe gekom, en tog het sy eie mense hom nie aangeneem nie. Maar, in hierdie versie ken julle, aan almal wat hom aangeneem het, die wat in hom glo, het hy die reg gegee om kinders van God genoem te word. Nou ok, so julle het nou, hou net jou vinger daar, ons het nou, die woord was in die begin, dit was by God, die woord was self God, en die woord het nou hierdie rol om te speel. Nou wie is die woord? En dan lees ons verder in vers 13, hierdie mense wat kinders van God is, hulle is nie van nature nie, nie die drang van mense of die besluit van 'n man nie, maar hulle is deur God gebore. En dan vers 14, die woord het mens geword en onder ons kom woon. Ons het sy heerlikheid gesien, die heerlikheid wat hy as die enigste seun van God die Vader het, vol genade en waarheid. Ek wil hom net daar stop. Ek wil hom net daar stop. Jy kan verder lees, jy kan die ander verse ook gaan lees by die huis. Ek wil vanoggend drie belangrike uitklarings met jou maak. En ouens, ek hoop ek kan, as jy anders dink as ek, oortuig wees. Dalk sit jy hier en jy gaan sê, Johan, dit wat jy nou vir my sê, ek glo dit klaar, was 'n goeie boodskap, en ek hoop, dis het nog 'n bietjie vastlegging in jou lewe. Maar dalk sit jy hier en jy kom van 'n ander plek af, en jy glo nog nie hierdie goed nie, dan hoop ek, ek kan vanoggend vir jou help, net om jou oor te haal, net om jou oor te haal om te sê, hoorie, ek dink ek het hierdie ding verkeerd gesien, en ek dink ek moet dit so begin aanpak in my lewe. So, die eerste uitklaring, wat ek jou kan nooi om op jou raamwerk te skryf, wat ons vanoggend moet maak is, en dit is, die Bybel is God se woord. Die Bybel is God se woord. Ons gaan 'n paar verse lees en gaan ons terug gaan na daai verse toe, want ons gaan verskillende aspekte van daai verse uit. Also Hebreërs 1 vers 1 en 2 is deel van dit. So die Bybel is God se woord. In die verlede sê Hebreërs 1 vers 1 tot 2, in die verlede het God baie keer en op baie maniere met ons voorvaders gepraat deur die profete, maar nou in hierdie laaste dae het hy met ons gepraat deur die Seun. Nou vriende, ek wil gou net 'n ding baie duidelik maak en ek is baie versigtig as ek dit sê en ek hoop ek kan jou oortuig. Ek dink in die Ou Testament was dit belangrik om te sien die profete het opgestaan, hulle het altyd die volk gelei. Hulle het altyd met die volk gepraat. Dit is min dat 'n profeet met 'n individu praat en dit is net vir die individu se belang. Dit is nie hoe dit gewerk het nie. Wanneer God met 'n individu praat deur 'n profeet in die Ou Testament, dan was dit altyd in belang van die volk.
Dat was altijd leiders te sprake. Hierdie was nie sommer net, hoorie, en ek sê dit nou lichtelijk, maar dat julle nou sien hoe ons baie keer met Godse woord omgaan. Hierdie ou het 'n profesie en hy sê, hoorie, maar jy moet nou nie vanoggend Kellogg's eet nie, jy moet nou vanoggend Weet-Bix eet. Dis nie hoe dit gewerk het nie. Hierdie was nie petty goed nie. Hierdie was groot goed. Profete het altyd groot aankondigings gemaak. Nou kyk, dit gesê. In die begin, in die Ou Testament, het die Here deur profete met die mense gepraat. Maar in die laaste dae, hoe het hy gepraat? Deur sy seun. Dit is die hoogtepunt van Godse kommunikasie met sy mense. So die tyd van die profesieë en die drome wat God deur gepraat het, het 'n hoogtepunt bereik dat hy praat nou deur sy seun. Okay, hou dit in gedagte. Hou dit in gedagte. Nou ons praat oor die woord van God. Hierdie boek wat ons vashou is God se woord. Nou volgende week gaan Alex met ons praat oor inspirasie. Ek sien uit na daai boodskap en ek wil nie te veel daaroor sê nie, maar inspirasie het te doen met hoe ons hierdie Bybel gekry het. En ek gaan nie volgende daaroor praat nie. Daaroor gaan Alex met ons praat, maar vir nou moet ek en jy net sê, so as jy meer daaroor wil weet, moet jy volgende week kom sê, gaan jy kom. Okay, great. Hierdie woord is deur God geïnspireer. En die eerste uitklaring wat ons vir mekaar moet maak is, ek moet dit aanvaar. Ek moet dit aanvaar in my lewe as die woord van God. Hierdie 66 boeke, in die Ou Testament en die Nuwe Testament saam, dit is, en ouens, ek wil dit baie duidelik stel, want daar is 'n moderne beweging om te sê, hierdie Bybel bevat die woord van God. Dit is nie die woord van God. Wel, ek glo dit is die woord van God. En ek rig my lewe daar volgens. En ek wil jou uitdaag om nie op enige manier die woord se waarde af te water nie. Want jy gaan die prys in jou lewe betaal. Jy gaan die prijs in jou lewe daarvoor betaal. Op 'n manier is dit letterlik. Op 'n manier is dit letterlik. Aan die een kant is hierdie die Here se woord of ek en jy dit glo of nie glo nie. Dit verander. Of ek dit glo, maak geen verskil of hierdie die woord van God is nie. As ek dit nie glo nie, dan kan ek maar op 'n ander pad stap, maar dit maak niks minder aan hierdie Bybel nie. Dit bly die woord van die Here. En die Here beskerm sy woord reg deur die eeue, kan ons sien dat die Here sy woord gestand hou en hy hou dit, want ons sal nou sien, die woord staan ewig. Ok, so of ek het geloof nie geloof nie, dit het geen effect op die woord nie, dit bly die woord van God. Maar, dit het ook 'n subjektiewe kant. Dit is, om die waarde van die woord in my lewe te kry, moet ek het geloof. As ek dit nie geloof nie, en nie my lewe daarvolgens inrig nie, dan gaan ek nie die skatkis kan, die skatte daaruit kan haal nie. Stem julle saam? En dis belangrik dalk om hier te verstaan. Nou, Matteus 4 vers 4 sê, 'n mens leef nie net van brood nie, maar van elke woord van God. Die volheid van God se boodskap aan ons is in Christus Jesus. En dit vind gestalte in die Bybel. Nou oké, okay, so dis die eerste een. Dis die eerste uitklaring wat ons moet maak voordat ons kan verder gaan met ons Bybelstudie reekse met die reekse wat voorlê, want hierdie is 'n grondbasis waarop ons werk. As ek en jy vanoggend hier sit, voordat ek met iemand kan praat oor geloofsake, moet ek vir hom vra, kyk, kom ons definieer die woord van God eers. Is die Bybel vir jou die finale woord van God? En as hy sê nee, dan het ons niks om verder te praat oor nie. Want dat ons nie dieselfde vertrekpunt nie. En ek wil hê ons as gemeente moet dieselfde vertrekpunt hê, wat ons sê, okay, ons aanvaar die Bybel as die woord van God. Is ons almal daar, ek wil net seker maak. Okay, dan kan ons die tweede uitklaring maak. Die tweede uitklaring wat ons vanoggend moet maak, voor ons kan aangaan met die reeks, is, die Bybel is God se finale gesag. Die Bybel is God se finale gesag. As ons dan sê, die Bybel is God se woord, dan moet ons sê, dit is God se finale gesag. En dis die vers wat ons gelees het in Psalm 119 vers 89 wat ek nou aangehaal het. U woord, Here, staan vir altyd vas in die hemel. God bewaar sy woord. Ons is die draer van die woord en ons is deel van die beskerming daarvan. Dis my en jou taak as die kerk om die woord te dra en te beskerm. Maar God doen sy woord gestand. Of ek my gehoorsaam dan, of die kerk helemaal wegdraai van die woord van die Here af, of nie, dit bly die woord van die Here. En die Here doen sy woord gestaan. Die Here sal nie sy woord terugtrek, omdat ons dit nie gehoorsaam nie. Maak dit sin wat ek probeer sê. Dan lees ons in Johannes 1 vers 1, die woord was self God. Ons lees verder in vers 3, alles het deur hom in stand gekom. Nou, julle, as ons nou terug gaan na Genesis toe, hoe het God geskep? Deur hom te praat. Sy woord het uitgegaan. Sy woord het gesag. As God sê, laat daar lig wees, raai wat? Daar's lig. Daar's gesag in God se woord. As hy sê, laat die water en die hemel van mekaar skei, dan gebeur dit.
Daar is nie een argument tegen Godse woord nie, daar is niet. Nie, daar is net niks krachtig genoeg tegen Godse woord, om dat in te redeneer, te rebelleer, te niks nie. As God iets gesê het, staan het vast. Ek kan nie Godse wet breek nie, ek kan myself en my leven vernietig en breek tegen God. Amen? Kijk, so, hou dit in gedagte. Jesaja 55 vers 11 sê die mooie verse, my woord sal nooit leeg terugkeer na my toe nie, dit sal altyd doen waarvoor ek het bestem het. As die Here sy woord uitstuur, dan doen het altyd wat hy bepaal het om dit te doen. Godse woord kan nie misluk nie. Godse woord kan nie misluk nie. Ouens, en die rede hoekom ek hierdie tafel dek, as ons vir mekaar sê, nee, maar die Here sy woord kan nie misluk nie. En Godse woord verwag sekere goed van my, lei my op 'n sekere pad. Dan kan my lewe nie misluk nie. Stem julle saam? Die meeste van ons probleme wat ons in ons lewe het, welsyn, gesondheid, meeste van ons probleme is omdat ek 'n alternatiewe pad kies as die woord van die Here. Julle, ek kyk in my lewe en doen nie evaluasie op jou lewe. Die goed waar opgemors is en stikkend is. Hoeveel van daai te doen omdat ek 'n alternatiewe pad probeer kies het, omdat ek buite God se gesag probeer lewe het. En die uitdaging van hierdie reeks is dat ons ons lewens onder God se woord stel, dat God se woord 'n finale gesag het oor ons lewens. Dis waar hierdie reeks gaan. Vriende, dit het 'n impak op ons, dit het 'n impak op elke aspek van ons lewe. Dit het 'n impak op my huwelik, dit het 'n impak op my werk, dit het 'n impak op hoe ek my kinders grootmaak. Dit het 'n impak hoe ek die wêreld sien. Dit het 'n impak met hoe ek in die, en ek kan nie 'n lekker Afrikaanse woord kry vir engage nie. Dis hoe ek met hierdie wêreld omgaan. Dit het 'n impak op elke liewe deel van my lewe. Gister was Warren Elliot by die manne ding en hy het 'n mooi ding gesê. Hy het gesê hierdie donker hoekies in ons hart. Waar is die manne wat daar was? Ek moet die woord van die Here gesag gee selfs oor daai donker hoekies in my hart. Dit bring ons by die derde en die laaste een en dis dalk vir my die hoogtepunt. Skryf op die raamwerk. Die derde uitklaring wat ons moet maak is die woord is Christus. Die woord is Christus. In Johannes 1 vers 14 los ons, die woord het mens geword, die logos het mens geword en onder ons kom woon, ons het sy heerlikheid gesien, die heerlikheid wat hy is die enigste seun van die Vader het, vol genade en waarheid. Weet julle, net so toevallig, Johannes 1 en 1 Johannes 1, Johannes begin precies dieselfde, hy begin sy brief, sy eerste brief van Johannes begin hy precies dieselfde as wat hy sy evangelie begin, en hy sê, van die begin af, in 1 Johannes 1 vers 1, van die begin af was hy daar, ons het homself gehoor, ons het om met ons eie oë gesien, ja, ons het hom gesien, en met ons hande aan hom geraak, hy is die woord en die lewe. Is wonderlik dat Johannes hierdie ding probeer tuis bring. Hy sê, ouwens, ek het hom met my eie oë gesien, ek het hom gevat, ek weet wat ek getuig is die waarheid, dit dra gesag. Ek het hom gevat, hy is die woord en hy is die lewe. En dit bring ons op daai punt dat ons moet sê, Christus is God se finale openbaring aan ons. Dit is sy woord, dit is sy woord. In die laaste dae sê Hebreërs, het hy met ons kom praat, deur sy seun. In die oude dae het hy met ons gepraat deur die profete, maar vandag kom praat hy met ons deur sy seun. Weet julle, 2000 jaar terug, toe God die Vader sy seun aarde toe gestuur het, het hy 'n boodskap vir my en jou kom gee. Hy het met ons kom praat. Toe sy seun aan die kruis gesterf het, het hy vir ons iets kom sê. God praat, maar hy praat met beelde. Hy praat met beelde. Hy stuur sy seun en sy seun sterf op die kruis om ons te kom red. Hy praat met ons. En wat is dit wat hy vir ons sê? Hy sê, ek wil jou red. Ek wil jou my kind maak. Ek wil jou deel maak van iets groter. Hy kom maak die deure oop van die hemel. Hy kom skeer die voorhangsel en hy kom nooi vir my en vir jou in. En ouens, en hierop wil ek nou, en ek wil dit na die nagmaaltafel toe deurtrek, hierop wil ek hê, ons moet net vir 'n oomblik stilstaan, hoor gou hierso, en dis die groot uitdaging wat ek en jy vanoggend het, en ek wil nie die regte woorde kry. Ek en jy kan nie die Here dien op ons eie terme nie. Ek en jy kan nie die Here dien of wat ons besluit is van toepassing. Ek kan nie deur die woord van die Here gaan en sê, weet ek hou hiervan. Ek is gewoon hier nie. Kom ons los hierdie eers 'n bietjie. Ek hou hiervan. Hier is mooi, maar dis nie vir my nie. En weet julle, ons doen dit nie. Ons doen dit nie sodat almal dit agterkom nie, maar tog doen ons dit.
doen ons dit. Ons doen op die manier hoe ons baie keer lewe en baie keer, en weet julle, ons betaal die prijs. Ons betaal die prijs en baie keer dan kom ons te laat achter hoe lang ons al die prijs betaal in ons lewens. En weet julle, wat is my so jammer? Je weet, wanneer jy by iemand gaan kuier by een hospitaalbed, wat op sterwe lê, waar die Here heeltemal verwerp het, en jy staan daar, en jy sien hoe die prijs wat hy bezig is om te betaal vir die type lewe wat hy kies, die tol eis, en jy staan daar by hom, en die woede en die kwaad wat die persoon het vir God het, dan verstom het my hoe ons baie keer redeneer. Die Here gee vir ons hierdie pad. Hy gee vir ons die regte pad. Hy sê, my kind, volg hierdie pad. En ek praat nie nou van ongelowiges nie. Ek praat nou van kinders van die Here. Volg hierdie pad. En ons gaan kies die pad baie keer van dorings en ditsels en afvalligheid. En die uitdaging wat ons gaan hê in hierdie reeks, dis die finale uitdaging in hierdie reeks, is om te sê, ek wil hê, elkeen van ons moet uitgedaag wees om te sê, Here, ek gaan nie meer onderhandel met u woord nie. Ek gaan nie meer probeer om u te dien op my terme nie. Ek gaan u dien op u terme. Ons gaan die nagmaal nou gebruik en ek wil weer herhaal wat ek mee begin het. En dit is, jy hoef nie 'n lidmaat te wees om saam met ons nagmaal te gebruik nie, maar jy moet 'n kind van die Here wees. So as jy besoeker is vanoggend, dan sal dit vir ons 'n voorreg wees om die nagmaal saam met jou te gebruik. Eer as die hele span kan vorentoe kom en solank die tafel kom voorberei. Matteus 4 vers 4 sê, jy sal nie lewe op brood alleen nie, maar op elke woord wat van God kom. Christus is die woord. Hy is die een wat die lewe gee. En vanoggend, wanneer ons die nagmaal saam gebruik, wil ek jou vra om dit in gedagte te hou. Die uitdaging in my en jou is om te sê, Here goed, ek gaan nie onderhandel met my lewe nie. En ek wil hê, ons gaan nou die nagmaal elemente uitdeel. Hou vas dan, ons gaan dit saam gebruik. Maar ek wil hê, jy moet hierdie gebed bid in jou hart, terwyl Kenneth in die orkes vir ons voorgaan in musiek. Bid hierdie gebed, Here, help my om u te dien op u terme. Kan jy dit bid? Kom ons deel die elemente uit. Dankie.